Geliefdes, hartlik welkom hier in die Erediens vanoggend. Vanoggend is ons skriflesing uit 2 Samuel 9 vers 1 tot 13. Kom ons word stil voor die Here. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, die een wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede vir u, van God die Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die groet van die Here deur saam te sing Gesang 207 vers 1. Ons kyk vanoggend na die samevatting van die wet van die Here in Markus 12 vanaf vers 28. En toe een van die skrifgeleerdes wat bygekom het, hulle oorlede twis en wis dat hy hulle goed geantwoord het, vra hy vir hom, wat is die eerste gebod van almal? En Jesus antwoord hom, die eerste van al die gebooie is, hoor Israel, die Here onsse God is 'n enige Here. En jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod. En die tweede hieraan gelyk is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die nie. Kom ons sing saam Psalm 119 vers 3. Aan elkeen wat met 'n ware berou en 'n opregte geloof hul toevlug neem tot hul enigste verlosser en saligmaker, Jesus Christus. Met ander woorde, elkeen wat waarlik berou het oor hulle sonde en daarmee vlug na Jesus Christus as die enigste een wat my kan skoon was, wat my kan verlos. Sê die woord van God, hy sal ons skoon was, hy sal al jou sondes vergewe. Want hy is getrou en regverdig om die sondaars te red. Maar hulle wat Jesus Christus nie het nie, hulle sal verantwoording doen voor God vir wie hulle sonde. Geliefdes in die Here, ons nooi nou elkeen wat dit opreg bedoel om saam u geloof te bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde,
en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en ek glo in die ewige lewe. Amen. Kom ons sing saam Gesang 75 vers 1. Ons gaan vanoggend saam lees uit die woord van die Here uit 2 Samuel 9, 2 Samuel 9 vanaf vers 1. Nou voordat ons lees uit die woord van die Here, kom ons bid saam. So magtige Heer en Hemelse Vader, U is die bron van alle lewe. Die God in die genade die skepping onderhou, met elke mens bemoeienis maak. In ons harte en in ons lewens werk deur die Gees, na altyd getrou is. Dis juis in U waar ons vrede vind. In 'n wêreld wat vol pyn en swaar kry en seer, konflik en chaos en vrae, is net U wat die honger in ons hart na ware liefde kan stil maak. Is net U teenwoordigheid wat die smag in elke mens vir ware vrede in ons harte en in ons lewens kan bring. Wanneer God die Heilige Gees 'n sondaar se hart aanraak en ons herskep, om ons die kinders te maak, om ons erfgename te maak van die koninkryk. Ons vra vanoggend dat U ons harte sal oopmaak, ons daardie woord van U sal hoor, dat in ons harte sal groei, ons oë sal oopmaak, en ons U sal sien, in die heerlikheid, in die liefde aan sondaars, die bemoeienis wat U met elkeen van ons maak, dat ons U sal ontmoet, sal weet in die lewe, ons is nie alleen nie, want U is met ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. 2 Samuel 9
vanaf vers 1. En Dawid het gesê, is daar nog iemand oor in die huis van Saul, dat ek aan hom guns kan bewys, terwille van Jonathan. In die huis van Saul het 'n dienaar gehad met die naam van Siba, en hulle het hom na Dawid geroep, en die koning het hom gevra, is jy Siba? Toe antwoord hy, die dienaar. En die koning vra, is daar nie nog iemand van die huis van Saul, dat ek die guns van God aan hom kan bewys nie? Toe sê Siba aan die koning, daar is nog 'n seun van Jonathan, wat lam is aan al 2 voete. En die koning vra hom, waar is hy? Toe sê Siba aan die koning, kyk, hy is in die huis van Mager, die seun van Amiel in Lodebar. Daarop het koning Dawid gestuur en hom laat haal uit die huis van Mager, die seun van Amiel uit Lodebar. Toe Mefiboset, die seun van Jonathan, die seun van Saul, by Dawid inkom, het hy op sy aangesig geval en hom neergebuig. En Dawid het gesê, Mefiboset, en hy het geantwoord, hier is die dienaar. En Dawid sê vir hom, wees nie bevrees nie, want ek sal jou sekerlik guns bewys terwille van jou vader Jonathan en al die grond van jou vader Saul aan jou teruggee. En jy self sal altyd deur aan my tafel brood eet. Toe buig hy en sê, wat is die dienaar, dat u na 'n dooie hond soos ek omgesien het? En die koning het Siba, die dienaar van Saul, geroep en vir hom gesê, alles wat Saul en sy hele huis gehad het, gee ek aan die seun van jou heer. En jy moet vir hom die grond bewerk, en jou seuns en jou slawe, en jy moet voedsel inbring, dat die seun van jou heer brood het om te eet, maar Mefiboset, die seun van jou heer, sal altyd deur aan my tafel brood eet. En Siba het 15 seuns en 20 slawe gehad. Toe sê Siba aan die koning, net soos my heer, die koning, sy dienaar beveel, so sal die dienaar doen. En Mefiboset het aan die tafel van Dawid geëet, soos een van die seuns van die koning. En Mefiboset het 'n jong seun gehad met die naam van Micha. En almal wat in die huis van Siba woon, was Mefiboset se dienaars. En Mefiboset het in Jerusalem gewoon, want hy het altyd deur aan die koning se tafel geëet. Hy was lam aan al 2 voete. Ons lees vanoggend tot sover uit die woord van die Here. Gelukkig is elkeen wat die woord hoor en dit in die hart bewaar. As ons 'n paar hoofstukke teruggaan na 2 Samuel 4, lees ons in die eerste keer van Mefiboset, en daar staan het, Jonathan, die seun van Saul, het 'n seun gehad, lam aan al 2 voete. Hy was 5 jaar oud, toe die tyding aangaande Saul en Jonathan uit Jesreel gekom het. En sy oppasser het hom opgetel en gevlug, maar terwyl sy in haarself, in haar haastigheid vlug, het sy geval, en hy het lam geword, en sy naam was Mefiboset. Nadat die laaste seun van Saul gesterf het, sy naam was Isboset, het Mefiboset die laaste oorlewende man geword van die huis van Saul en die huis van Jonathan. 'n Ruk gelede, toe Saul vir Dawid probeer doodmaak het, en Dawid weggekom het, en Dawid Saul se lewe kon neem, en Dawid het vir Saul gesê, het Saul vir Dawid om verskoning gevra, en hy het die berou gehad, en hy beloof dat hy Dawid nie weer sou skade aandoen nie, en hy het vir Dawid gesê, ek weet dat jy eendag die koning sal wees van Israel, maar beloof vir my dat jy vir my huisgesin sal sorg, dat jy my huis sal omsien en sal beskerm. En Dawid het met 'n eed gesweer dat hy die huis van Saul sal beskerm. En nou is daar net een persoon oor hom te beskerm in vers 1. En Dawid het gesê, as daar iemand oor is in die huis van Saul, sê vir my dat ek aan hom guns kan bewys.
Waarom het Dawid vir Mefiboset soveel goedheid bewys? Waarom het Dawid hom ontferm oor Mefiboset? Was dit omdat Dawid so lief was vir Mefiboset? Nee, dit was as gevolg van Jonatan. Sy liefde vir Jonatan. Jonatan was Dawid se beste vriend, maar hy was ook Dawid se geloofsgenoot. Ons lees, Jonatan het Dawid in God versterk. Hulle was broers, maar broers in God. En Dawid se liefde vir Jonatan dryf hom. Hy soek almal wat oor is in daardie huis en in Jonatan se familie en in Saul se huis sodat hy hulle kan eer bewys, sodat hy hulle kan dien, sodat hy sy liefde vir Jonatan wat tot ander kan die graf strek. Jonatan is lankal dood, maar dat hy sy liefde vir Jonatan in daardie huis en almal wat oor is kan bewys. En dan bring hulle Mefiboset, die seun van Jonatan, na Saul. En as gevolg van die oorlog en die vlug in die oorlogtyd, het sy oppasser hom laat val en nou sy verlam aan al die voete. Hy kon glad nie loop nie, hy was totaal en al afhanklik van ander gewees om te oorleef. En Dawid hef hom op, hy red hom as te ware uit armoede uit, gee vir hom nie net 'n plek in sy huis nie, maar 'n plek aan sy tafel, en herstel hom aan alles wat voorheen aan sy familie behoort het. Dit is 'n verhaal waar 'n man uit armoede gered word, na die koning se huis gebring word, verhaal van 'n man wat guns en barmhartigheid in die koning se oë gevind het, maar geliefdes, hierdie verhaal gaan oor baie meer. Hierdie verhaal gaan oor u en oor my. Dit lê vir ons iets bloot van die karakter van God se liefde. Daar is niks wat ons maak dat u en ek, enige mens, God se liefde verdien. Almal sê altyd so ligtelik, ja, maar God is lief vir jou. Jy moet onthou, God is lief vir jou. God is lief vir almal. Ja, God is lief vir ons. Maar wat so verstommend is dat daar geen rede is vir God om ons lief te hê nie. Want uit onsself is ons nie daardie liefde waardig nie. Want ons is nie lieflik nie. Maar God se liefde aan u en aan my, aan sondaarmense, is op grond van die kontakte wat ons het. Dat ons aanvaar word in die teenwoordigheid van God, omdat God ons liefhet in Jesus Christus. Daardie woorde in Jesus Christus kom amper in die hele Nuwe Testament oral voor. Dit praat van 'n geestelike vereniging wat God tot stand gebring het tussen die Christen en hulle Heer en Verlosser. En solank as wat jy Christus is, in Christus is en Christus in jou is daar vir jou 'n plek aan die tafel van die koning. En jy sal woon in die huis van die Here vir ewig. Dawid was die gesalfde van God, uit wie se nageslag die beloofde Messias sou kom, waardeur God sy volk en die wêreld sou verlos. Dawid het vir Mefiboset in sy huis geneem, maar eendag sou die verlosser kom uit die huis van Dawid, wat ook Dawid se verlosser is, en Dawid sou verlos, sodat Dawid na daardie verlosser se huis geneem sou word, waar hy vandag nog woon, tot 'n lengte van dae. Dawid kon vir Mefiboset van armoede en vernedering verlos, maar eendag sou die ware Dawid kom, wat ons van baie meer as net aardse armoede en swaar kry, en alles wat op hierdie aarde verkeerd is, sou verlos, maar van die sonde en die dood self. Wie van ons is nie verlam vanweë ons sonde voor God nie? Ons is krippel in ons siele.
Ons is totaal en al verlam in ons harte. Die apostel Paulus skryf in Romeine 6 en 7. Daar het nog iets oorgebly in hom van geregtigheid, die besef van wat reg is, maar selfs die goeie wat hy wil, dit kan hy nie. En so hard as wat hy probeer om reg te doen, om reg te leef, is die kwaad soveel sterker, is die begeerte om verkeerd te doen so groot voor hom, dat dit sy hart en sy hele lewe verlam. Dan sê Paulus, self die goed wat ek wil, dit kan ek nie, maar die kwaad is altyd hier voor my. Wat se hoop is daar dan vir my? Wie sal my verlos van die mag van die sonde en die dood, wat my hart en my lewe lam maak? My geestelik dood maak. Die Nuwe Testament sê nie omdat ons dit verdien, of omdat ons iets reg gedoen het nie. Omdat ons enige goeie dade gedoen het nie. Nie op grond van wie ek is, wat ek gedoen, of wat ek bereik het nie, maar die rede waarom God sondaars red, soos u en ek, is uit sy liefde vir sy enigste seun. Ons verlossing is in Jesus Christus, deur Jesus Christus, en dit is vir Jesus Christus. Ons as gelowiges is die geskenke van liefde wat die Vader aan die Seun gee. Daar in Johannes 17 bid die Here Jesus vir sy kinders. In vers 6, en hy sê, ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en het hulle aan my gegee en hulle het my woord bewaar. En dan bid die Here Jesus in vers 9 van Johannes 17 vir daardie mense wat God vir hom gegee het, sodat hulle nooit uit sy hand geruk sal word nie. Dat God hulle vir hom sal bewaar. Ja, ons het 'n geweldige groot verlossing. En dis 'n geskenk wat God aan ons gee. Maar dis nie net 'n geskenk aan ons nie. Dis heel eerstens 'n geskenk aan sy seun, wat hy aan sy seun gee. Ons sien in die Bybel dat wanneer Jesus sterf, is hy nie getroud nie, en het geen kinders gehad nie. In Jesaja 53, wanneer ons lees van die lydende diensknegt van God, dan staan daar, uit die strafgerig is hy weggeneem, en onder sy tydgenote, wie het daaroor gedink dat hy afgesny is uit die land van die lewendes? Sy tydgenote beteken sy geslag. Daar, die gedeelte is letterlik 'n treerbede, wat die Jode gesing het as iemand gesterf het, wat nie kinders gehad het nie. Wie sal oorbly uit sy geslag? Hy is afgesny uit die land van die lewendes. Hierdie vers treur oor die dood van een wat sonder enige nakomelinge gesterf het. En dit word uiteindelik in Jesus vervul, wat sonder enige kinders sterf. Daar staan Jesaja 53, as sy siel sy skuldoffer aangebied het, sal hy 'n nakroos sien. Daar staan, God sal sy dae verleng, en die welbehae van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees. Dit is wat daar staan. Hy wat sterf sonder kinders en sonder 'n nageslag, hy sal 'n groot nageslag ontvang. En God gee aan hom kinders. Dawid gaan uit sy pad uit om vir Mefiboset te help, nie omdat Mefiboset enige goeie kwaliteite het wat Dawid raak gesien het nie. Nie omdat hy enige liefde vir hom gehad het nie, maar hy word so beweeg vanuit sy liefde vir Jonathan. Daarom vra hy, is daar enige iemand in my koninkryk aan wie ek eer kan bewys ter wille van Jonathan? Ook so met ons verlossing. God bewys eer aan Jesus deur ons aan hom te gee. Ons wat verlam is. Maar nie net word hy deur Dawid gered. Mefiboset deur Dawid gered in die Ou Testament. Deurdat sy lewe beskerm word en sy lewe behoue bly nie, maar hy word uitgenooi
om in die huis van die koning te woon, en saam met die koning te eet. Wie van u het al, wie van u ken iemand wat al saam met 'n koning of 'n president of 'n staatshoof geëet het? Mense wat genooi is om saam met 'n president van 'n land te eet of koningshuis, en hulle sê gewoonlik is hulle so senuweeagtig en hulle weet nie hoe om hulle messe en virke vas te hou nie, of wie servet vas te hou nie, en so bang. Dit is so 'n groot besondere eer. Vandag sal jy waarskynlik nie saam met koning of 'n staatshoof eet as jy nie genoeg aansien in die samelewing of genoeg geld het nie. Hier is Mephibosheth uitgenooi na die tafel van die koning elke dag. Dis eregas, nie eenmaal nie. Ons het toegang verkry tot die familie van God deur lede van sy kerk te wees. Nie die fisiese gebou nie, maar die onsigbare kerk van God oor die wêreld. Al die gelowiges wat aan hom behoort, is deel van sy kerk. Ons in die huis van God ingeneem, die huis van ons koning. As gevolg van die Vader se liefde vir sy seun. Ons wat verlam is. Op straat het hy ons gaan soek, in ons elende, in ons geestelike doodheid, in 'n hart wat so smag na liefde, maar nie waarlik kan lief hê nie, 'n hart wat leeg is, 'n hart wat gebroken is, het hy daar die sondaars gaan soek, en harte verander, hulle deel van sy familie gemaak. En hy gee vir elke kind van hom 'n titel, wat vir ons geregtig maak as erfgename van sy koninkryk, en ons mede-erfgename maak saam met Jesus Christus. En hy het ons aangeneem as sy seuns en dogters, na sy tafel. Jesus het ons na sy tafel genooi om saam met hom te eet en te drink. Die Here Jesus nooi sy kinders nie net in sy huis in nie, maar saam aan sy tafel waar hy die eregas is. Hy is die een wat na ons omsien en ons voed, wat ons versterk. Wanneer ons ook die tekens in sy gemeente aan die nagmaalstafel ontvang, is hy die een wat ons in ons hart en ons siel deur die Heilige Gees versterk en daardie lewende krag in ons ingee, wanneer ons hoor, neem, dit is my liggaam wat vir julle gebreek is, my bloed wat vir julle gevloei het. Ontvang die tekens, dat ek julle myne maak, julle aan my tafel sit, en dink daaraan, dat een dag wanneer ek julle kom haal, en vir ewig gaan die fees maak, in my huis, saam met Dawid, in lengte van dae sal aansit. Mephibosheth was in die huishouding van die koning. Christene is in die huishouding van Jesus Christus. Ons almal is verlam en het in onsself geen aanspraak op kindskap nie, geen aanspraak en geen reg om aan daardie tafel te sit. Die Here Jesus het gesê, kom my geliefdes. Ons moet dit onthou wanneer ons in die huis van God inkom, saam met ons broers en susters in die onsigbare kerk, en wanneer ons die tekens uit sy hand ontvang. Dit is as gevolg van die Vader se groot liefde. In die Nuwe Testament word daar van Jesus gepraat as sy geliefde, die Vader se geliefde. Christus is die Vader se geliefde vir ewig. En dis as gevolg van die Vader se groot liefde vir die Seun, dat ons genooi word om gemeenskap te hê in sy teenwoordigheid en sy huisgesin te kan behoort. Nie onpersoonlike verhouding,
maar om elke dag in hierdie lewe die tekens van my verlossing te kan proe, te kan smaak. Wanneer ek weet ek is syne, dan sien my hart en my lewe daarna uit om eendag vir ewig in die hemelse feesmaal saam met die koning te sit, want ek is syne. Amen. Kom ons bid saam. So magtige Heer en hemelse Vader. Hierdie is die verhaal van elke mens wat soekend is en leeg is, verlam is, en die ware geneesheer wat sondaars kom soek het, die ware Dawid, eendag sal kom en die koninkryk na hierdie wêreld sal bring, 'n ware, absolute heerlike koninkryk, waar daar geen hartseer en pyn en seer meer sal wees. U neem sondaars na daardie tafel in daardie huis, om eendag saam met U in die heerlikheid te sit. Ons bid dat, juist wanneer ons soekend is, wanneer daardie leemte in ons harte en ons lewens, ons druk, so gaan na die huis van ons verlosser. Harte sal uitroep tot ons skoning, want ons weet U red, U verlos. Dat ons sal aansit in die hemelse feesmaal, en saam met die leerskare uitroep, Here, kom gou. Want ons diepste hartsbegeerte is om saam met ons verlosser in die hemelse feesmaal te sit. En daardie liefde, wat ons nou al elke dag dra, daardie liefde in sy persoon te sien. En wat my behoue laat bly in hierdie lewe. My enigste ware troos in hierdie lewe. Al die ander dinge wat troos is tydelik, maar die enigste ware volkome troos te midde van al die seer en swaarkry in hierdie wêreld, is dat ek aan Jesus Christus behoort, wat my met sy bloed gekoop het. Dit is my anker, dit is my hoop. Amen. Geliefdes in Here, kom ons sluit af, en kom ons sing saam. Geliefdes in Here, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen wees en bly. Amen.